Goeiemôre julle, Johan van Tonne saam met julle in die Bybel in 1 jaar. En vanoggend kyk ons saam na Lukas 18 vanaf vers 15 tot en met 30. Ons sien in hierdie gedeelte hoe mense hulle babas na Jesus bring sodat hy hulle kan aanraak en hulle kan seën. Vir die disippels was dit 'n probleem. So asof hulle dink dat Jesus eerder met die klomp fariseërs sou wou redeneer of die geleerdes en die gesiendes met hulle sou wou gepraat het en hoekom sal hy nou tyd afstaan aan 'n klomp babas. Maar Jesus roep hulle nader en leer hulle dat God se koninkryk juis aan iemand behoort wat soos hierdie kinders arm van gees is en wandel met geloof en nederigheid. Ons lees dan verder in vers 18 van 'n ryk jong man wat na hom toe kom. Markus sê hy het aangehardloop gekom en voor Jesus neergeval. Ons weet nie wie hierdie jong man was nie, maar verneem dat hy wel suksesvol was, 'n heerser was en ook wella was, en te midde van alles wat goed lyk in die lewe van hierdie jong man, het hy 'n vraag wat ek glo baie van ons het, of wel al gehad het in ons lewens. Hy vra, goeie meester, watter goeie dinge moet ek doen om die ewige lewe te kan beerwe? Ons moet onthou dat die wet nog baie sterk toegepas en gevolg was in daardie tyd. Die genade, Jesus se offer aan die kruis wat die wet sou vervul het nog nie plaasgevind nie, want Jesus het nog nie gesterf aan die kruis nie. Jesus antwoord hom, hoekom noem jy my goed? Daar is niemand wat goed is behalwe God nie, maar as jy in die lewe wil ingaan, onderhou die gebooie. Die ryk jongman antwoord toe, watter gebooie? Hierdie het my so bietjie stil laat staan en dink, want net soos hierdie ryk jongman bevind ek myself ook baie keer met hierdie vraag, wat moet ek doen? Baie keer dink ek, as ek goed doen, sal ek dit maak, maar vergeet dat dit oor geloof gaan en nie net werke nie. Ons kan nie eendag vir die Here sê, Here, ek het na die armes gekyk, my tiendes betaal, elke Sondag kerk toe gegaan, maar ek het hom nie geken nie. Of Here, ek het alles in die woord toegepas, behalwe die volgende, en dan los ons sekere gedeeltes baie gerieflik uit baie keer in ons lewens. Net soos die ryk jongman gevra het, watter gebooie, doen ons dit met God se woord ook. Ek kan net sekere gedeeltes van sy woord doen in my lewe. Jong, vergifnis is moeilik, maar ek sal vir die armes gee. Kan nie lief wees vir almal nie, maar net vir my familie en vriende. Kom ons volg hom en doen alles wat sy woord vir ons leer. Ons lees dan dat Jesus baie interessant nie vir hom sê, jong man, die hele wet moet jy doen nie, maar noem die gedeelte wat jy teenoor mense moet doen. Dalk gewonder hoekom? Sien dit dat werke vir die ryk jongman belangrik was, wat ons aflei in sy vraag, watter goeie dinge moet ek doen, weet Jesus dat die eerste gedeelte wat gaan oor God en dat jy hom moet lief hê met jou hele hart en jou hele siel, nie nou belangrik vir hierdie jongman was nie. Die jongman sê toe vir Jesus, al hierdie het ek onderhou van my jeug af. Markus sê, en Jesus het na hom gekyk en hom lief gekry. Dit is vir my so kosbaar, waarop Jesus vir hom sê, as jy nou volmaak wil wees, verkoop alles wat jy het en deel dit uit aan die armes. En hier raak Jesus onwetende aan die jong man, en sonder om dit te sê, raak Jesus in die eerste gedeelte van die wet, wat juis gaan oor God en hoe belangrik hy in jou lewe is. En net hier val ek en jy ook heeltemal. Hoe kan ek alles verkoop wat ek het? Wat ek oor die tyd bymekaar gemaak het? Wat van my familie? Hoe gaan ek vir hulle sorg? Ek dink nie dit is wat die Here vir jou en my verwag nie. Wel, as hy dit wel verwag, sal ons bereid wees om dit te doen? Vir die ryk jong man was dit 'n toets, want sy hart was waar sy skatte was. Maar ek glo die belangrikste wat Jesus vir hom wou sê, was in die B-gedeelte van vers 21. Jesus sê aan die einde, volg my. Die verkoop van sy goed was nie 'n voorwaarde om Jesus te kan volg nie, maar 'n begeerte van ons koning, dat hy dit wat meer belangrik is, eenkant toe sal skuif. Dalk sê jy, wel, ek is daarom nie ryk nie, soos wat hierdie jongman was nie, so die bietjie wat ek het, sal ek kan opgee. Dalk is dit meer as net rykdom wat die Here verwag. Wat is meer belangrik as Jesus en die Vader in jou lewe? Is dit jou sukses in jou werk dalk, jou stokperdjie? Jy sien, vir Jesus gaan dit oor jou hart en die plek wat hy het daarin.
Ek glo vanoggend wil die Here net weer vir ons kom sê, volg my met alles wat jy het. Laat ek die belangrikste wees in jou lewe. Meer as al jou skatte wat jy so skarrel om bymekaar te maak. Micha 6 vers 6 tot 8 is vir my so 'n mooi gedeelte. Waarmee wat dit ook so mooi opsom. Waarmee sal ek voor die Here kom? Met offers, dan sê hy in vers 8. Hy het jou bekend gemaak, o mens, wat goed is. En wat vra die Here van jou anders as om reg te doen en liefde te betraag en ootmoedig te wandel met jou God? Die ryk jong man kyk vas aan die eerste gedeelte van vers 21 en vir hom was dit baie moeilik om alles net te laat gaan. Dalk het hy nie besef wat hy gevra het nie. Wat was sy vraag? Hy het gevra, watter goeie dinge moet ek doen om die ewige lewe te kan beerwe? Vir hom was dit om die ewige lewe te beerwe. Hoe doen ek en jy dit? Hoe kan ek en jy dit beerwe? Jesus gee die antwoord, wel een van die baie antwoorde in die woord van die Here, maar in Johannes 17 vers 3 staan daar, en dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enigste waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. Jesus noem dan aan sy disippels dat dit moeilik sal wees vir 'n ryk man om in die koninkryk te kan ingaan, en stel dit nog 'n bietjie moeiliker dat dit makliker is vir 'n kameel om deur die oog van 'n naal te gaan as om in die koninkryk in te kan gaan. Vir die disippels was dit 'n skok en hulle vra, Here, wie kan dan gered word? Waarop Jesus dan antwoord, vir mens is dit onmoontlik, maar vir God is alles moontlik. Jesus kyk die jong man en het hom innig lief, nog voor hy alles verkoop het, nog voor hy alles neergelê het. Net so kyk Jesus vanoggend na jou en my, met ons tekortkominge, met ons sonde in ons lewe, met dit wat ons bo hom stel in ons lewens. En hy het ons innig lief, en wag vir ons om alles neer te lê, en om te volg, sodat ons die ewige lewe kan beerwe saam met hom. Mooi dag vir julle.